Hulle begin denk, daar is iets wat hulle kan aanpak, wat hulle gaan blij maak. Een nieuwe ding wat hulle kan kry of kan doen. Iets wat hulle gaan blij maak. En die meeste van ons, se levens gaan op een of ander punt oor een of ander een van hierdie dinge. Ons levens gaan meestal oor om te jaag na iets wat ons denk ons gaan blij maak. Iets waarvoor ons beginne juk. Wees gou 'n bietjie eerlik, waarvoor span jy jouself die laaste maand of wat in? Waarvoor werk jy? Waarvoor mik jy? Waarvoor doen jy moeite? Wat is die ding wat jy regtig meer as enig iets anders nou wil hê? Daai ding wat jy dink jou gaan blij maak. Een van die groot hervormers waarna ek nou verwys het, Johannes Calvin, het gesê, die menselike hart is 'n afgodsfabriek. 'N idol factory. Ons rol afgode uit soos 'n fabriek. Ons kry die een ding, dan soek ons die volgende ding wat ons kan aanbid. Die volgende ding wat ons dink ons gaan bly maak. Die volgende ding waarop ons hoop plaas. Ons is so goed daarin om dinge uit te dink waarvoor ons kan inspan en waarvoor ons lewe kan gee. Vir die belydenisklas is daar ook heel wat sulke goed op die oomblik waarin hulle kan dink en dit is goeie goed, soos byvoorbeeld goeie punte. Hulle span hulle self nou in vir goeie punte, hulle fokus daarop, of op sportprestaties, of op looks. Het is belangrik om goed te lyk in die fase van jou lewe. Of hulle span hulle self in vir sosiale status, vir bikes, en games, en boeke. En het maak nie saak waarvoor ons hoop nie, en in watter fase van ons lewe ons is nie. Maar ons hoop altyd vir die ding, en dan kry ons dit miskien, en dan vir 'n tyd lank is ons gelukkig. Vir 'n tyd lank is dit fantasties om hierdie nuwe ding te hê. En dan op 'n stadium raak ons gewoon daar. En dan maak dit ons nie meer so bly soos in die begin nie. Daar bly altyd by ons nog 'n soort verlange na meer. En dis hoekom ons so vinnig dan weer 'n volgende ding kry om na te jaag. En nou kom die woord van die Here vanmôre na ons toe. Deur 'n brief wat Paulus aan die Filippense skryf. En hy sê vir ons vanmôre, wees bly in die Here. Wees bly in die Here. Kom ons bid saam. Here, as ons nou die Bybel lees, dan gaan ons baie woorde hoor. En ek bid dat U deur die Heilige Gees ons ore oopmaak om die woorde te hoor wat elkeen van ons moet hoor. Ag Here, praat vanmôre met ons deur die Bybel. Maak ons ontvanklik, maak ons harte sag dat die woord op sagte en goeie grond sal val, dat het kan opkom en dat het kan vrug dra. Moet nie toelaat, Here, dat het 'n harde klipbank in ons harte kry vanmôre nie. Moet nie toelaat dat daar voeltjies kom wat die saad oppik en daarmee wegvlieg nie. Moet nie toelaat dat die onkruid van die lewe die woord in ons verstik nie. Ag Here, laat die woord toch vanmôre in vrugbare grond val. Seën ook asseblief vanmôre my woorde, sodat dit nie ek is wat op die voorgrond is nie, maar U woord. In Jesus Christus se naam bid ons dit, want ons vertrou net op U alleen. Amen. Filippense 3. Verder my broers, wees bly in die Here. Om dieselfde dinge aan julle te skryf, is nie vir my moeite nie, en aan julle gee dit vastigheid. Waak teen die honde, waak teen die kwaadstokers, waak teen die afsnyding. Want ons is die besnydenis, ons wat deur God, wat God deur sy gees dien, ons wat ons op Christus Jesus beroem en nie op liggaamlike dinge vertrou nie. Al het ek self rede om op menslike dinge te vertrou. As iemand anders dink dat hy op menslike dinge kan vertrou, ek nog meer. Ek is besny op die 8ste dag, afkomstig uit die volk Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref, 'n Fariseer. Wat ywer betref, 'n vervolger van die kerk. Wat geregtigheid op grond van wetsbeoefening betref, onberispelik. Maar alles wat vir my 'n wins was, reken ek nou as verlies ter wille van Christus. Inderdaad, reken ek alles as verlies ter wille van die uitnemendheid daarvan om Christus Jesus my Here te ken. Ter wille van hom het alles vir my verlies geword en ek beskou dit as vullis sodat ek Christus as wins kan verkry en in hom bevind kan word. Nie met my eie geregtigheid op grond van die wet nie, maar met die geregtigheid deur geloof in Christus. Die regverdiging wat van God kom, deur die geloof.
En zodat ik Christus kan ken, die kracht van zijn opstanding en die verbondenheid met zijn lijden, die er aan zijn dood gelijkvormig te word. En ik so, hoe dan ook, die opstanding en die dood kan bereiken. Niet dat ik dit al verkry het, of reeds volmaak is nie, maar ik streef daarna om dit my eie te maken, omdat Christus Jezus mij reeds sy eie gemaakt het. Broers, ik reken niet dat ik dit zelf reeds my eie gemaakt het nie, maar één ding doe ik. Ik vergeet die dingen wat achter is, en ik strek mij uit naar wat voor lê. Ik beur voort naar die wenstreep om in Christus Jezus die prijs van Godse roeping van omhoog te bekom. Laat ons wat geestelijk volwassen is, so hier oor dink. Maar als jullie anders hier oor dink, sal God het wel aan jullie bekend maak. In elk geval, laat ons die pas volhou in ooreenstemming met dit wat ons bereik het. Broers, volg dan my voorbeeld. En let op hulle wat so leef volgens die voorbeeld wat ons aan jullie gestel het. Want baie, van wie ek het nou dikwijls vir julle gesê het, en het nou weer in trane sê, leef as vijanden van die kruis van Christus. Hulle einde is die verderf, die maag is hulle God, hulle eer is geleen, hulle skande, hulle wat aardse dinge bedink. En hy praat nou hier van die jode, nee, die jode wat nog die wette daar voorop hou, wat sê, hy sê die maag is hulle God, jy mag nie dit eet nie, maar jy moet dit eet, jy mag nie dit eet nie. En het focus op externe goed, en hy sê, die focus wat hulle daar op plaas, dit word eindelijk hulle skande, want hulle is nie in Christus. Maar, nou gaan hy verder, hy sê, ons burgerskap is echter in die hemel, van waar ons als verlosser die Heere Jezus Christus verwacht. Hij zal ons nederige lichaam veranderen om gelijkvormig te worden aan sy verheerlijkte lichaam, die die kracht wat om in staat stel om alles aan homself te onderwerp. Ons lees net tot zover. Die belangrijkste vraag wat jij kan vragen in je leven is, hoekom is ik hier? Waarvoor lewe ik? Wat maak ik hier? Want anders kan het dalk met jou gebeur, wat met hierdie 6-jarige gebeur in hierdie videokie. Dis 'n 6-jarige van Jamaica. Dalk het hulle al die videokie gesien. Maar je moet hierdie vraag vragen. Anders kan het dalk met jou gebeur, wat met hom gebeur het. Kom eens kijken of ons hom daar kan op die scherm kry. Jy sien, is belangrijk om te vragen, waarna streef jy? Waarvoor span jou in? Want jy kan met alle vaart wegtrek en alles in die wedstrijd sit, maar het kan gebeur dat jy hopeloos in die verkeerde richting hardloop. Dat jy jaag na iets wat glad nie vir jou gaan gee, dit wat jy verhoop nie. Paulus sê, hy weet ons harte is afgodsfabrieke. En daarom sê hy reg aan die begin van die hoofstuk, wees blij in die Here. En dis anders as om blij te wees oor goed, om blij te wees oor goeie punte of oor een motorfiets of oor die uitslag van een medische toets selfs. Hier, as ek blij is in die Here, dan is ek blij bloot omdat ek in die Here is. Dan maak het die saak wat met my gebeur nie. Daar is altyd nog iets binnen in my wat vir my opgewonde maak.
die feit dat ek in die Here is. Maak nie saak nie, al verloor ek alles, al gebeur die ergste met my, dan is daar nog altyd iets binne my wat vir my vreugde gee, wat vir my hoop gee, wat sê wel ek het daarom, daar is iets wat niemand van my af kan wegvat nie, daar is iets wat ek nooit kan verloor nie. En ons sien dit hier in Paulus. Paulus skryf baie hier oor sy eie blydskap. En dan maak het nie vir ons sin nie. Die gelukkigste ou daar in Italië sit in die tronk. Hy is gevange. Hoe kan hy so praat oor 'n vreugde wat in hom opborrel, wat hy nie kan inhou nie, terwyl hy in die tronk is? En die vraag is dalk vanmôre nog belangriker, hoe kan ons daai vreugde hê? Nou, ek lees in hierdie teks wat ons vanmôre gelees het, lees ek van 4 of 5 eienskappe. 5 dinge wat met hom gebeur het op sy lewensreis wat gemaak het dat hy hierdie vreugde in God kan hê. En ek wil dit graag vanmôre met julle deel. Nou as jy op Facebook gaan kyk, dan gaan jy sien ek het vanmôre daarso so 'n padkaart gepost waar jy kan gaan kyk hoe ons preek nou loop en vir die belydenisklas, ek het hom ook vir julle gestuur. Hy is nou spesiaal vir julle gemaak. Maar die res van julle moet hom na die diens op Facebook gaan kyk. Die eerste ding wat ek in Paulus se lewe sien, is dat hy, of in hierdie stuk wat hy vir ons sê, is hy sê, oppas. As jy nou op hierdie avontuur van die lewe vertrek, as jy nou so begin om dinge na te jaag, dan sê hy, oppas. Oppas om op verkeerde dinge te vertrou. Hy waarsku in hierdie teks die Filippense, dat hulle nie moet luister na die Joodse leiers, wat sê dat die Christenmans, wat nou uit die heidendom uitkom, dat hulle nog steeds besny moet word, om God se kinders te kan wees nie. Want jy sien, hierdie mense maak staat op uiterlike dinge. Hulle sê, okay, wel, as ons ten minste net die besnydenis het, as ons net hierdie teken het, dan weet ons, ons gaan hemel toe. Dan verdien ons, dan kan God mos nie anders nie, ons het mos nou die merk gekry. Dan maak het nie so baie saak hoe ons lewe nie, dan maak het nie so baie saak hoe lyk ons verhouding met Christus, of ons niet gemaakt word nie, ons het mos die besnydenis ontvang. God kan nie anders nie, ons kan sy arm draai, hy moet ons in die hemel toelaat. En hierdie nuwe vertaling wat ek nou gelees het, vertaal so mooi Paulus se sarkastiese humor. Hy sê, oppas vir daardie afsnyding. Nou, hy bedoel letterlik daardie afsnyding van die besnydenis, maar dan bedoel hy ook dubbelsinnig die afsnyding van Christus. Want as jy so op uiterlike dinge begin staat maak, as jy weer terug gaan na die besnydenis toe, dan sny jy eintlik jouself los van Christus. Omdat jy op jouself wil reken. Miskien kan ons in vandagse taal sê, oppas. Oppas dat jy nie jou meet aan al die mense rondom jou en dink jy is nou op God se standaard nie. Oppas dat jy jou nie self nie meet aan al die mense rondom jou en dink jy is nou op God se standaard nie. God verwag 'n baie hoër standaard as wat ek en jy kan oplewer. Moenie toelaat dat iemand vir jou probeer oortuig dat jy met minder kan wegkom as Jesus se offer aan die kruis nie. Jy kan nie met minder as dit in God se nuwe aarde toegelaat word nie. So, God se mense, die eerste kenmerk wat ek sien van ons, is ons is altyd besig om onsself aan die woord te toets en te kyk, is ek nog op koers? Is ek nog op dieselfde rigting? Of op die regte rigting? Het ek nie op die verkeerde dinge begin staat maak, soos hierdie mense wat nog op die besnydenis staat gemaak het nie? Het ek nie dalk gaan sit en tevrede geraak met my heiligheid nie? Tweede ding wat ek sien hier by Paulus, besef dat jou pogings buite Christus niks werd is nie. Hy ou begin nou sy rugsak uitpak. Hy sê, kyk eers, wat is die nuttelose goed wat hy met hom saamdra? Paulus besef, hy kyk na sy lewe, en dan besef hy, as ek myself met Christus vergelyk, dan beteken my eie pogings tot heiligheid en regverdigheid nie veel nie. Al hierdie goeders waarop ek my hoop geplaas het, waar ek gedink het, okay, ek is daarom 'n goeie mens, ek doen daarom al die regte goeders en so aan, hy besef, gits, die oomblik toe ek vir Jesus ontmoet, daar goed is hy goed genoeg. Belydenisklas, dis amper soos, onthou julle toe, Alisa nou begin poker speel, toe kom sy met haar eerste hand van haar na die tafel toe, en sy begin bet, en sy begin bet, ons het met scrabble letters gebed, so sy gooi net nog letters in, en sy is vol vaste, vol vertroue, en toe sy op die ouwe daar moet kom, toe sy een ijskikker, en Danel het 3 of 1 gehad. Nee. Toe besef sy, hierdie ijskikker van my is nie veel werd. He. Nou, om te dink dat ek met my pogings in die hemel kan kom, is soos om met 'n 2-kikker te gaan, en dan kom ek daar, en dan sê die Here, nee, ek kort 'n royal flush. As jy my wil wen, dan kort jy 'n royal flush.
Nou, die ouens wat nie poker verstaan nie, dis okay. Jy hoef nie poker te verstaan nie. Paulus sê, ek het altyd gedink, hierdie klomp goeders wat ek het, gaan my help voor God. As ek hierdie CV na God toe vat, as ek dit vir God gaan lees, dan sal God daarom beïndruk wees, en ek sal sy arm kan draai, om in sy hemel te kan kom. Maar nou dat ek hom ontmoet het, nou dat ek vir Christus ontmoet het, nou dat ek besef het, hoe ontzaglik groot en prachtig en wonderlik hy is, nou dat ek vir Jesus ontmoet het, help my CV nie meer veel nie. En hy lys vir ons 'n paar goed. Hy sê, ek was besny op die 8de dag. Met ander woorde, my ouers was goeie mense. Hulle het die reels gevolg, hulle het alles reg gedoen. Ons het die resep reg gevolg. Hy sê, ek is afkomstig uit die volk Israel. Met ander woorde, ek is die regte ras. Ek is soos al die ander slegte rasse nie. Ek stam in die regte ras. Ek is uit die stam van Benjamin. Ons is gesiene mense. Ons is mense van hoë aansien en rang. Ek is 'n Hebreër uit die Hebreërs, met ander woorde 'n Aramees sprekende Jood. So hy is nog van die ou soort. Hy het nog nie hierdie nuwe manier van praat aangeleer. Hy is nog van die ou soort wat die moeilike taal praat, die regte tradisies. Hy sê ek is 'n Fariseer. Met ander woorde, ek het baie hoë morele waardes. As enigiemand hulle wil kom meet teen my, my lewe is beter, is mooier as hulle se. Ek lewe reg. Hy sê in ywerigheid. Ek was 'n vervolger van die kerk. Ek het mense dat in die tronk stop. Ek het hulle gesleep dat hulle kan doodgemaak word vir hulle geloof. Ek het so opgestaan vir God. Ek het geveg vir God. Baie mense dink nou nog, as ek net iemand kan aanvat, as ek hulle net kan verkeerd bewys, dan is ek in. Paulus sê, ek was ywerig. Ek kon mense verkeerd bewys. Hy sê, in terme van wetsbeoefening, ek het al die reels gehou. Ek het die een reel gebreek nie. Ek het gestaan op al die goed. Hy sê, maar toe ek vir Jesus ontmoet, toe Jesus homself aan my openbaar, toe besef ek al hierdie dinge waarop ek vroeger trots was, en waarop ek geroem het, dit beteken niks in vergelyking met Jesus nie. Met ander woorde, as ek Christus sy regverdigheid voor God kan kry, dan is my eie pogings rubbish, vullis. Die woordjie wat hy gebruik in Grieks is eintlik baie sterker. Wat is die Griekse woord, Kobus? Wat is die Afrikaanse woord? Ek dink ons het 'n 3-letter woord daarvoor. Maar hy sê, dit is absoluut en nonsens, is verwerplik. Dit beteken vir my absoluut niks, al my eie pogings, nie naaste my goed genoeg, nou dat ek vir Christus ontmoet het nie. Kom, ek praat gou reguit met julle. Dit kan gebeur, dat daar vanmôre mense in die kerk sit, wat dink hulle is okay. Wat dink, ek is al 'n goeie mens. Ek is al basies 'n goeie mens, ek draai daarom. My ouers was kerkmense, ons probeer die regte goede goed doen. En, as ek myself met ander mense vergelyk, dan doen ek daarom nie te bad nie. Belydenisklas, ek is daarom nie Jeffrey Dahmer nie, nie. Ek is daarom nie daar nie. My liewe vriende, as jy in God se nuwe aarde wil ingaan, dan moet jy so heilig en so regverdig soos Jesus Christus wees. Niks anders is goed genoeg nie. Jy moet so heilig en so regverdig soos Jesus Christus self wees. Daar mag geen foute in jou wees nie. En nie ek of jy kan hierdie tipe geregtigheid voortbring nie. Ons kan nie so goed wees soos wat ons moet wees as ons in die hemel wil wees nie. Ons kan nie daarby uitkom nie. Ons kan dit nie reg kry nie, as nie een van ons wil kan reg kry nie. Ons kort 'n regverdigheid wat van buite af op ons neergesit word. Ons het nodig dat God vir ons kom regverdig verklaar, dat hy sê, ek vergewe jou van al jou ongeregtigheid en ek gee vir jou 'n nuwe status, ek ag jou heilig. Daar moet nie iets in ons koppe verander nie, daar moet iets in God se kop verander. God moet 'n besluit neem oor ons. Hy moet ons vryspreek. Daai geregtigheid kan nie uit ons uitkom nie. So Paulus sê, ek moet dit besef. Die derde ding wat met Paulus gebeur, en wat hy ook vir ons sê, is hy sê, ek moet sterf. Hy vrou kom op die einde van haar vermoëns. Sterf en gee alles prys om Christus te kan ontvang. Omdat ek nie op myself kan staatmaak nie, moet ek my reg tot myself opgee. Ek moet besef, ek behoort nie aan myself nie, maar aan God. Ek is nie meer die baas van my lewe nie, hy is. Ek worry nie meer oor my eie naam of planne nie, maar oor God se. Terloops, as dit vir julle voel, asof ek hierdie al baie gepreek het, want het voel vir my, ek het hierdie al baie gepreek, nee, ek het vind troos in hierdie tekst wat Paulus hier in die begin sê, hy sê, om dieselfde dinge aan julle te skryf, is nie vir my moeite nie. Is nie vir my moeite om dieselfde dinge oor en oor vir julle te sê nie. En aan julle gee dit vastigheid. Want weet julle wat, daar is nog steeds baie mense wat dink,
ach, as ek net een goeie mens is, God is daarom genadig, hy kan my vergewe, ek sal okay wees. So, ek sê vir julle oor en oor dieselfde goeders. Paulus sê, ons moet sterf. Hy sê, ons moet op 'n plek kom waar ons sê, God is nou die baas. He calls the shots. Ek is nie meer die baas van my lewe nie. Maar hierdie sterwe is pynvol, want dit beteken enigiets wat tussen my en Jesus staan, moet doodgemaak word. Kom, ek lees vir julle weer vers 8b, hy sê, terwille van hom het alles vir my 'n verlies geword, en ek beskou dit as vullis, sodat ek Christus as wins kan verkry. En dan sê hy, sodat ek Christus kan ken, die krag van sy opstanding en die verbondenheid met sy lyding kan ken, deur aan sy dood gelykvormig te word. Ek moet sterf in Christus. As daar gewoontes is, wat my weghou van Jesus af. Vriende, as julle gewoontes het, wat julle weghou van Jesus af. Daai gewoontes moet sterf. Dit moet gekruisig word. As ek begeertes het, wat my wegtrek van Jesus af. Dit moet sterf. Dit kan nie maar daar bly nie. Ek kan nie maar die woord probeer aanpas nie. Selfs al sukkel ek soms, dit moet doodgemaak word. Vir Paulus was dit self ook 'n moeilike pad. Hy het eers hierdie CV gehad van al hierdie wonderlike goed, maar hy moes ook sterf. Sy CV lyk nou so, gevange, geslaan, gestrand, uitgespoel, gespoeg, gehaat. Nou lyk sy CV so, vir hom, hy moes gesterf het. Hy moes al sy reg op homself, moes hy opgegeet. Kom ons praat gou weer reg uit. Dit kan gebeur, dat daar vanmôre mense in die kerk is, wat nog nie gesterf het nie. Dit kan gebeur dat daar mense in die kerk is wat nog al die pad maar net lewe en hulle eie planne uitvoer en hulle eie dinge doen en vir God probeer intrek by hulle planne. En sê, en bid asof God 'n genie is, wat hulle planne moet maak werk. Paulus sê, as ons nie sterf nie, kan ons nie saam met hom opstaan nie. Ons moet sterf van onsself. Ons moet onsself opgee, oorgee, afgee. Daar gebeur nog een ding met Paulus, en ek sien het hier in die tekst. Hy sê, ek streef. Span jou in met alles wat jy het, om Christus te leer ken. Paulus sê hier so in hierdie tekst, hy streef, hy strek hom uit, hy span hom in, hy druk deur, hy verlang. Waarna verlang hy? Ons gaan nou daarby uitkom, maar ek wil eers gou vir julle vra. Waarna verlang julle? Waarvoor span julle julleself in? Waarvoor druk julle deur? Waarvoor hou julle moed? Hou jy aan? Wat is daar wat jy meer as enigiets wil hê? Paulus sê, kom ek lees vir julle in die nuwe vertaling vers 10, hy sê, al wat ek wens, as ek een wens kan kry, nee, as ek nou vir julle elkeen vanmôre een wens kon gee, al wat ek wens, is om Christus te ken. Die krag van sy opstanding te ondervind, en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood. Hy sê, nou dat ek vir Jesus ontmoet het, nou dat ek besef dat al my eie pogings was vul is, nou dat ek alles prys gegee het, hy sê, nou wil ek net vir Jesus leer ken. Ah, ek is so verlief op Jesus, ek wil hom net leer ken, ek wil net my tyd saam met hom spandeer, elke oomblik wat ek los het, wil ek saam met hom spandeer, ek wil hom leer ken, ek wil uitvind, wie is hy? Wat maak hom opgewonde, wat maak hom hartseer? Hy sê, dis my diepste wens, dis wat ek meer soek as enig iets anders. Daarom sê hy in vers 12, ek streef daarna om dit alles my eie te maak, omdat hy my alreeds sy eie gemaakt het. Hoe mooi is daai vers, nie? Ek streef daarna om dit alles my eie te maak, omdat hy my alreeds sy eie gemaakt het. Vers 13, ek maak my los van wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is. Ek strek my uit, dit vat moeite. Ek beur voort, sê hy. Kom, ons praat gou weer reguit met mekaar. Dit kan gebeur, dat daar mense in die kerk is, wat op 'n tyd in hulle lewe baie gegroei het, en geestelik volwasse geraak het. Maar het kan gebeur dat daai mense toe net daar gaan staan het, en nie verder gegroei het nie. Dat hulle tevrede geraak het met dit wat met die vlak waarop hulle gekom het, en dat hulle nou lewe op ou ervarings en ou kennis van God. Hulle lewe nou nog in die verlede. Hulle lewe nou nog op goeders wat hulle destyds van God geleer het. Hulle het nog niks vars nuwe nuus van God gekry nie. Niks nuwe verhouding met hom gebou nie. Dit is mos nie 'n lewende verhouding nie, vriende. As ons God se kinders is, dan is daar 'n lewende verhouding met hom. Dan word ons elke dag
niet versterkt weer op. Dan krijgen ze elke dag nieuwe kost bij ons. Dan wordt ons elke dag op niet opgebouwd. Bij Godse kinders is daar een passie, een verlangen om Christus meer te leren kennen. En kijk hoe mooi is dat. Ik bedoel, hierdie ou is die held van die christelijke geloof. Nee, hierdie ou het al vrek baie deur gegaan vir Christus. En hij sê nog steeds, ek het nog nie alles nie. Ek het nog nie, ek is nog nie volmaak nie. Ek het nog nie gearriveer nie. Ek soek nog, ek wil nog meer leer van Christus. Hij sê, dit hou my aan die gang. Ek wonder, wie van ons het al tevrede geraak? Om te sê, ach, oké, ek ken ons nou vir God, ek het hem nou uitgesorteer. Ek kan nou maar aangaan met die rest van my leven. As ons Godse kinders is, dan is al bij ons een behoefte om God te leer ken, wat niet weg kan gaan. Een is interessant, hij sê, ek wil vir Christus leer ken ook in sy lyding. Met andere woorden, hij sê, lyding kan vir ons help om vir Christus beter te leer ken. En als jou doel is om vir Christus te leer ken, verwelkom dan ook lyding in jou leven. Want het kan vir jou help om Christus te leer ken. Belydenisklas. As daar enig iets is wat jylle meer as enig iets anders wil hê, wat is dit? Wat wil jylle meer as enig iets anders hê? As jylle wens is om Christus te leer ken, en as dit jylle enigste diepste wens is, weet jylle, dan gaan jy ook op jou pad voor en toe. Nie een kerk kry wat in die eerste plek vir jou ligte en goeie muziek gee nie. Jy gaan een kerk kry wat vir jou Christus gee. Je gaan vrienden krijgen wat vir jou help om Christus beter te leer ken. Jy gaan ervaring soek waar je Christus beter kan leer ken. Goed, die vijfde ding wat ik in Paulus' leven sien, wat ik ook in hierdie tekst sien, is hy sê, bly focus. Hy sê, ons burgerskap is in die hemel. Hou jou doel voor oor, jy is iwers in op pad. Jy gaan sien op die padkaartje wat ik op Facebook gelaai het, die laatste een is een berg, ek is iwers in op pad. Ons burgerskap is in die hemel, ons is nie van hier nie. Ons doen dinge anders, ons lyk anders, ons klink anders, ons dink anders. Ja, ons raak betrokken in hierdie wereld, ons maak ons hande vuil in hierdie wereld, maar ons raak in hierdie wereld opgeslurp, alsof dit ons eindbestemming is nie. Ons is nog op pad iewers heen. En ons sien uit daarna, dat ons nederige lichame verander gaan word, om gelijkvormig te wees aan die verheerlikte lichaam van Jesus. Hou dan hierdie doel voor oë. Is het moontlik om so'n persoon te wees soos Paulus, wat altyd vreugde het, vreugde wat nooit kan weggaan nie, vreugde wat in alle omstandighede bij jou is? Ja, dat is definitief moeilijk. Maar dan moet jy oppas. Een, oppas. Om niet op externe tekens en reels vast staat te maken. Dan moet jy besef hoe nutteloos is jou eie pogings. Dan moet jy sterf van jouself. En jy moet streef om Christus al hoe meer te leer ken. En jy mag nooit vergeten wat is jou doel nie. En dan, my vrienden, dan gaan ons ook die vreugde hê wat niet van ons al weggevat kan word nie. Kom ons bid saam. Jesus, om U te ken, oortref alles verre weg in eerlijkheid. Om U kind te kan wees, is by verre die wonderlikste ding, wat met enigeen van ons kan gebeur. Here, ek moet kom bely vanmôre, dat ek baie dikwels afgestomp raak, dat ek baie dikwels gewoond raak aan hierdie boodskap, dat ek baie dikwels dit vanselfsprekend aanvaar. Ek moet bely, Here, dat ek baie keer vergeet hoe ongelooflik groot is hierdie boodskap. Ek bid dat U ons vanmôre opnuut kom wakker maak. Ek bid dat U ons opnuut kom wys wie U is, wie Jesus Christus is. Dat U vir ons kom wys dat al hierdie ander goeders waarna ons jaag, dat het niks is in vergelyking daarmee om vir U te ken nie. Ag Here, as U jouself net vir 'n oomblik aan ons wil openbaar, as U vir ons net een glimps wil gee van U heerlikheid, dan sal het ons deerdra. Here, ons gaan dan nou die nagmaal gebruik, en daarom moet ons ons sonde ook nou kom bely, dat ons nie somme maar net so instap by die nagmaaltafel nie, dat ons nie somme net maak asof dit 'n alledaagse net 'n brood en 'n wynkie is nie. Nee Here, ons is mos nou hier op heilige grond. Daarom kom lê ek nou myself neer. Ek wil kom sterf aan myself.
En ek glo elkeen wat saam met my in die kerkgebou is, kom doen dit ook. Ons kom kniel voor U. Ons kom maak ons self minder, sodat U meer kan word. Vergewe ons toch, Here. Ons besef, ons eie pogings is so min werd. Maar in Christus is ons nieuwe wesens. Daarom wil ons nou ook Christus sy offer kom aanvaar. Die prijs wat U betaal het, ons wil het vat vir onszelf. Ons wil sê, ja Here, ek vat het. Ek steen op niks anders nie. Al my hoop is daarop dat U in Jesus Christus vir my wil vergewe. Dat U my prijs betaal het aan die kruis. Reinig dan ons harte, Here. Dat ons opnuut as heilige mense voor U kan staan. In Jesus se naam, amen. Ek wil graag vir ons belydeniskinders hierdie volgende stukkie net lees. Die openbare belydenis van geloof is ingestel om aan verbondskinders die geleentheid te gee om persoonlik voor God en die gemeente rekenskap van hulle geloof te gee. En so antwoord hulle dan op Godse beloftes in die doop. So God het 'n klomp beloftes gemaak by julle doop, hy het gesê, hy gaan getrou wees aan julle, hy gaan homself aan julle openbaar. En vandag kom julle en sê, dis reg, ek vat dit wat God vir my wil gee. Om belydenis van geloof af te lê, beteken dat julle met die mond bely wat julle ook met die hart glo, namelijk dat Jesus die Here is. Dit is 'n belofte wat julle maak om alleen op hom te vertrou, om te lewe volgens sy woord, om getrou deel te neem aan die erediens en alle aktiwiteite van sy kerk, en om te volhard in die gebed, en om God op alle terreine van die lewe deur woord en daad te verheerlik. Voorts beteken die openbare belydenis van geloof dat julle verklaar dat dit julle opregte voorneme is om ook in hierdie belydenis te volhard en steeds daarin te groei. Julle ouers het destyds ook by die doop 'n belofte gemaak om julle te leer van die Here en julle aan hom toe te wy en julle elke keer kerk toe te bring. As julle vandag hierdie belofte kom maak, dan sê julle, okay, my ouers hoef dit nie meer te doen nie. Ek verstaan hierdie boodskap. Daar is by my ook 'n vurige verlang om Christus te leer ken. Ek gaan sommer self kerk toe kom. Al sê my ouers dalk, nee man, is 'n reënerige oggend, ons gaan nie vanmôre kerk toe nie. Dan sê ek, nee, ek het 'n behoefte om meer te leer. Ek wil by die woord uitkom, ek wil by die medegelowiges uitkom. Maak nie saak waar ek in die wêreld is nie. Dis die belofte wat julle ook vanmôre kom maak. Nou wil ek graag julle almal vorentoe nooi, maar ek wil julle vra om dat julle ouers julle bring tot hier voor, om te sê, dit, hulle werk is nou klaar. Van hieraf kan hulle net vir julle cheer. Van hieraf net kan hulle julle net aanmoedig. Maar hulle kan nie julle meer dwing om die Here toe te eien nie. So julle ouers kan julle bring tot hier voor, maar dan kan julle hier voor kom staan. En as jy hier kom staan, loop net daar verby die water, verby die doopbak. Steek jou hand daarin, dat jy kan onthou dat jy as 'n gedoopte hier na toe kom. So Alisa Schreder, Danel Baasten, Jaco Botes, Dewan Foster, Danica Basson, hulle kan allemaal voorin toe kom. Julle ouers kan ook sommer in die water raak, net om te onthou, hulle is ook gedoop. Maar nou kan julle kan nou weer gaan sit, julle kan nou nie verder bring as dit nie. Julle werk is nou klaar. Dat is sy triks, herinner vir haar. Of ek hulle moet laat omdraai of ek moet met my rug na julle toe staan. Ek dink julle moet omdraai. Staan net vir my so klein bietjie terug. Ek kraak vinnig klaustrofobies. Nee, ek spot sommer. Dis vir my lekker om julle hier te hê.
En het is voor mij lekker om jullie elke keer zijn geloofstory ook te kon gehoor het, en jullie eigen levensverhalen ook bykie te kon gehoor het, en te weet, waar kom jullie vandaan? Aangezien die kerkraad ook oortuig is daarvan dat jullie genoegzame kennis van die Bijbel het, en van die leer van die kerk, en van jullie persoonlijke geloofsvertrouwen, het die kerkraad met blijdskap toestemming verleen, dat jullie in die openbaar jullie belijdenis van jullie geloof mag afleggen. En daarom verzoek ik jullie om voor God en voor zijn gemeente oprecht op die volgende vraag te antwoorden. Ik ga eerst al vier die vraag lees, en dan kan jullie daarop antwoorden. Gloe jylle dat die leer, soos wat het in die Oude en die Nieuwe Testament, en in die belijdenisskrifte van die kerk vervat is, en in die gemeente hier geleer word, dat dit die ware en volkome leer van die verlossing is? Met andere woorden, daar is nie een ander manier om gered te word nie. As jy wil weet hoe om gered te word, kry dit in die Bijbel, en gaan leer aan die belijdenisskrifte, hoe verstaan ons die Bijbel? Tweedens, beloof jy om as lidmaat van die gemeente van Christus, door sy genade, in die belijdenis van die leer, tot die einde van jou leven te volhard, en alle leringen we daarvan afwijk, te verwerp. Dat is voor mij zo mooi, hy sê, die genade van Christus. Want wat het ek vir julle gesê, wat er waarborg het ek dat ek morgenochtend opstaan, en ek is nog steeds een Christen? Wat er waarborg het ek dat ek morgen nog steeds gaan gloe? Die Christus' genade, gaan hy elke dag vir julle geloof gee. Bely jy ten derde, dat die Heere Jesus Christus jou persoonlijke verlosser is, dat jy hom lief het, beloof jy om hom te dien, sy naam getrou te bely voor die mense, en om actief aan die werkzaamhede van die kerk deel te nemen. En laastens, aanvaar jy dat jou medegelovig is die verantwoordelijkheid het om jou te helpen om op die rechte pad te bly. Wat is hier op jou antwoord, Danica? Ja. Daniel? Graag. Devan, nee. Alisa, dankie. Nou, dan wil ek nou vir julle vra om, jy kan altoe allemaal omdraai, en dan kan Daniel, ach, Danica, waar is die microfoon? Ek het vir hulle gevra om elkeen van my net een stukje te skryf, van wat glo hulle oor Jesus, wie is Jesus? Jy wou nie eerste gepraat het, nee, draai net gaan om julle, daar is hy een door jy werk. Jy kan net hier in die openbaar, waar allemaal jou kan hoor, kan jy vir hulle vertel, wat glo jy oor Jesus? En as jy dit klaar gelees het, dan kan jy jou kersie daar by die groot kers aansteek, en weer terug sit, en dan kan jy by my by die tafel kom sit. Jesus is liefdevol. Hy is my redder, my verlosser en die belangrijkste, my geneeser. Jesus het aan die kruis gesterf, sodat my sondes vergewe kan word. Jesus is lewe, en hy kom my met vrede en vreugde. Sit hom weer so net. Hy is my hand. Ek geloof in God die drie-enige Vader, dat God die enigste Redder en Verlosser is, dat God die vaste rots is wat ek in my lewe wil en kan bou, dat God die skepper van die aarde en die heelal is, met die pragtige natuur daarin. As ek graag teken die kant kom sit. Hy is my redder, my rots, als waarom my lewe gebaseer is, en als waarom my geloof gebaseer is. Hy is my liefde, hy is my alles. Dank je, Lisa. Ons gaan nou een lied sing, Wat een vriend het ons in Jesus. En in daardie tyd, we gaan die tafel ook vir ons gereed gemaakt word.
Kom ons sit net so, dan sing ons die twee verse van die lied saam. As ons nou na die nagmaaltafel toe kom, dan kom ons as mense wat deur Christus losgekoop is, vir wie hy die prys betaal het, as heilig is. En daarom kan ons met vrymoedigheid, elkeen wat in daardie gesindheid na die tafel toe kom, kan het met vrymoedigheid doen en die teken saam met ons gebruik. So as jy ook by jou eie gemeente, as jy besoeker hier is en jy het vrymoedigheid by jou eie gemeente om die nagmaal te gebruik, dan is jy so welkom hier saam met ons. So, ons gaan nou die tekens uitdeel. Van die wijn. Nee, van die wijn.
Is enig iemand oorgeslaan met die brood? Enig iemand oorgeslaan met die wijn? Strijven zo maar eens fijn. Thank you.
Jesus het self die nagmaal ingestel. En daarvan getuig Paulus, hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem, en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy het gebreek en gesê, dit is my lichaam, dit is vir julle, gebruik het tot my nagedagtenis. En net so het hy ook na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond, wat hier my bloed beseel is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy weerkom. Daarom, as ons dan nou vanmôre van die brood breek, dan is die brood wat ons breek, die verbondenheid met die lichaam van Christus, wat vir ons gebreek is. Neem daarvan eet en denk daaraan dat sy lichaam gebreek is tot 'n volkome versoening van al jou sonde. Die beker van danksegging is dan ook die eenheid met die bloed van Jesus Christus wat vir ons gevloei het, sodat ons al ons sonde van ons skoon gewas kan word. Neem daarvan, drink en denk daaraan dat sy bloed gevloei het tot 'n volkome versoening van al jou sonde. Dankie dat jy elke van ons gedink het. Dankie dat jy die pad vir ons oopgemaak het. En dankie dat ons u ons Vader kan noem. Amen. Ons sluit dan af met 'n heerlike lied 492. In u is vreugde, vrede en vreugde. En dis daai vreugde wat niemand by jou kan wegvat. Kom ons staan en dan sing ons saam daaroor. Thank you.
daar is ook een paar eetgoed daar. Nee, dat is niet beloftes maak. So kom eet iets hier saam met ons, kom kuier saam met ons, wens ook die kinders geluk, kom vier het saam met ons. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee.